Goeiemôre geliefdes, dankie dat u ook vanochtend deur middel van die tegnologie by die erediens inskakel. Eer aan die Vader en die Seun en die Heilige Gees, soos dit was aan die begin, toe en so ook nou, en van ewigheid tot ewigheid. Amen. Kom ons sing dan nou tot lof van die Here. Thank you.
Ons tekstgedeelte vanochtend is Psalm 5, maar voordat ons samen die woord van God lees, kom ons luister na Gesang 163. Psalm 5, help my om u wil te doen. Vir die koorleier met fluitspel, een psalm van David. Luister toch na my woorde, Here, hoor hoe ek sug. Gee toch aandag aan my hulpgeroep, my God en my koning, want tot u bid ek. U luister na my stem in die môre, Here, in die môre terwyl ek voor u verskyn en op u wag. U is nie God wat onreg verdra nie. Die kwaad het by u geen plek nie. Hooghartiges durf nie voor u kom nie. U haat almal wat onreg doen. U roei alle leenaars uit. Die Here verafskie moordenaars en bedrieërs. Maar ek mag deur die groot liefde in u huis ingaan en in u heilige tempel buig met die eerbied wat aan u verskuldig is. Omdat ek vyande het, Here, leer my toch wat reg is, en help my om u wil te doen. Niks wat hulle sê is waar nie, al waarin hulle dink is my ondergang, hulle vlei my, maar hulle wil my in die graf laat beland. Laat hulle daarvoor boet, o God, laat hulle deur hulle eie planne tot niet gaan. Dryf hulle weg oor hulle baie sondes, want hulle is opstandig teen u. Maar, laat allemaal wat by u skuil bly wees. Laat hulle altyd jubel. U beskerm die wat u naam lief het, en hulle juig oor u. U laat het goed gaan met die regverdige, Here. U goedheid beskerm om, soos een skuld. Amen. Net het so ver ons skriflesing vandag. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van God bly ewig. Geliefdes, hier in Psalm 5 het ons te doen met die oggendpsalm. 'N intense gebed van 'n digter wat homself in 'n moeilike situasie bevind. Ons hoor in die gebed in die psalm hoe hy vertel dat daar mense is wat leuns versprei oor hom. En dan begin hy hierdie intense gebed deur vir God te vra dat God tog asseblief na hom sal luister. Dat God sal hoor hoe hy sug, en dat God aandag sal gee aan sy hulproep. Hier sien ons hoe die digter
is het tijd van nood specifiek naar sy God, naar sy koning te draai. Hoe die dichter sê dat hy in die tempel troos kry. Die tempel wat vir hulle gelykstaande was aan Godse teenwoordigheid. Hy sê dus dat hy in Godse teenwoordigheid troos kry. Hierdie gebed vir hulp is gebou op sy geloof dat God die regverdiges sal verdedig, omdat God een regverdige God is. In die eerste vers waarin hy roep tot God en vra dat God asseblief sal luister, die verse word dan opgevolg wanneer hy sê dat hy toch die sekerheid het dat God wel na hom luister. En hy sê, u luister na my stem in die môre, Here, in die môre, terwyl ek voor u verskyn en op u wag. Hierdie digter is so seker daarvan dat wanneer hy sy saak vir God stel, God sal hoor wat hy sê. En dan sê hy, hy sal geduldig wag op God se antwoord. Maar geliefdes, hoe kan hierdie digter so seker wees dat God hom wel sal hoor en hom sal antwoord? Die digter sê hy is seker daarvan omdat God hom verwelkom in sy heiligdom. Maar hoe geliefdes is die digter so seker dat God hom sal hoor en hom sal antwoord? Hy is so seker omdat hy weet dat God hom sy teenwoordigheid verwelkom. Die digter gaan dan aan om te vertel en te sê dat hy weet God haat goddeloosheid, dat het nie in sy teenwoordigheid geduld word nie. Die Hebreërs vir die stelling die kwaad het by u geen plek nie, beteken dat die kwaad nie eers vir 'n oomblik in God se teenwoordigheid toegelaat kan word nie. Nie eers tydelik nie. Die digter sê hier, kwaad is nooit by God aanvaarbaar nie. En dan spesifiseer hy van watter kwaad hy praat. Hy sê dit is die wat hooghartig is. Mense wat maklik spog oor hul eie goedheid. Mense wat nie God se plek in hul lewe erken nie. Die mense, sê die digter, is nie my God welkom nie. Want hulle arrogantie kan nie stand hou in God se teenwoordigheid nie. Die digter gebruik sterk woorde hier. Hy sê God haat almal wat onreg doen. Hierdie mense van wie hy praat is nie net gewone sondaars nie. Is mense wat sy karakter eintlik net onreg voorbring. Digter sê God verwerp hulle, want hulle lewensuitkyk is nie versoenbaar met sy heilige en regverdige natuur nie. En dan kom die digter by sy eie situasie. Mense wat leuns vertel. En die digter sê, God haat ook leenaars. Hierdie leenaars het nie net leuns vertel nie. Was ook moordenaars wat hom probeer bedrieg het. Hy is nie net bang vir die leuns nie. Hy vrees ook vir sy lewe. Hierdie mense wil hom deur die leuns na sy dood toe bring. Geliefdes, hier in hierdie oggend psalm, het ons dus te make met 'n regverdige man, wat bid tot 'n regverdige God, vir beskerming, teen die onregverdiges. Die digter is in hierdie psalm, baie seker daarvan, dat hy regverdige is, en hy stel homself ook hier teenoor die goddeloses. Maar hy besing nie sy eie goeie dade
zodat hij die verschil tussen hom en die goddeloze mensen kan uitleggen. Nee, hij verklaar eerder in hierdie psalm dat Godse liefde om aanvaarbaar maak vir God. Hy sê, dit is nie omdat hy sondeloos leef, dat hy welkom is in Godse teenwoordigheid nie. Hy glo in God, hy is 'n kind van God. Daarom weet hy, is hy welkom by God. Die digter kom sê eintlik in hierdie psalm, dat Godse liefde die verskil is tussen hom en die goddelose mense. Hy leef in die teenwoordigheid van God, omdat hy weet dat God vir hom lief is. Hy besef dat hy self niks gedoen het om dit te verdien nie. Staan hy nie voor God hier vol arrogantie nie. Hy staan voor God, biddend, op sy knieë, wagtend op God se antwoord. Hierdie psalm sluit af met 'n gebed om te gebed om beskerming teen ongeregtigheid, lyding en oordeel vir sy vyande. Die digter vra hier in hierdie laaste deel van die psalm dat God hom sal lei in geregtigheid. Dat God as 'n regverdige God ook hierdie vermoë om regverdig te wees aan hom as een van sy kinders sal skenk. Die digter sê dat hy God se leiding nodig het om te weet hoe om die persone wat hom verraai reg te hanteer. Die digter wil graag God se wil doen. Hy wil steeds optree as 'n regverdige gelowige ten spyte daarvan dat sy vyande niks sê wat geloofwaardig is nie. Die digter glo dat God sy vyande gaan straf. En baie menslik hoor ons dan dat hy bid dat dit dalk bietjie gouer sal gebeur. Hierdie gedeelte van die gebed klink vir ons nogal vreemd in die lig van die Nuwe Testament. In die Nuwe Testament waar Jesus vir ons kom sê dat ons vir ons vyande moet bid, dat hulle selfs moet lief hê. Geliefdes, ons sien dat die digter erken dat die reg vir oordeel by God lê, nie by homself nie. Die digter vra vir God leiding om te weet hoe om reg op te tree teenoor hierdie vyande van hom. Die digter sê, God, hy glo, God is nie lief vir die sonde nie. Maar is ook God se plek om te straf as dit nodig is. As 'n mens sou hy graag wou sien hoe sy vyande gestraf word. Maar as 'n gelowige mens weet hy dat die straf net God deur God gedoen kan word. Dan eindig hierdie psalm wanneer die digter die wens uitspreek dat alle regverdiges, alle kinders van God, by God skuilings sal vind. God sal loof en prys. God beskerm sy kinders, sê die digter, en sy kinders juig oor hom. Hy glo dat God hulle sal beskerm soos 'n skild, dat hy God te beskermende skild om hulle sal vorm, wat hulle lewe lank sal duur. Geliefdes, hierdie is een van die psalms wat ek glo ons onsself so kan inleef in dit wat die digter hier beskryf. Want ek dink hier is dalk
een beskrywing van omstandighede wat ons self ook al iewers in ons lewe ervaar het. Meeste van ons het al gevoel asof die wêreld dalk net vir 'n oomblik teen ons gedraai is. Baie van ons het al gevoel as daar mense is wat ons te na wil kom. En hier in hierdie psalm, hierdie gebed, kan ons vandag iets by die digter kom leer oor hoe om hierdie moeilike omstandighede te hanteer. Ons wil dikwels begin deur eers self die oplossing te soek. En dan wanneer ons uit idees uitgehardloop het, dan sal ons dalk maar by God te draai maak. Hier in die psalm sien ons, nee, begin eers by God. Begin deur tot God te bid. Begin deur ons saak voor hom te stel, ons bekommernis met hom te deel. Begin deur te erken dat ons God as ons koning nodig het. Dat ons nie so arrogant is om te dink dat ons al ons probleme self kan oplos nie. En geliefdes, wanneer ons dit doen, dan kan ons dit doen met die sekerheid dat God na ons luister. Met die sekerheid dat God sal hoor wat ons bid, dat God ons gebede sal antwoord. En dan moet ons, soos die digter, geduldig wag vir God. Hierdie psalm kom herinner ons ook aan nog iets. En dit is dat God ons lief het, maar dat God nie noodwendig dit wat ons doen lief het nie. Dat ons as kinders van 'n regverdige God ook soos regverdig is, moet lewe. Hierdie psalm kom wys vir ons dat ons as regverdiges met vertroue vir bevryding van enige aanval op ons kan bid, omdat ons glo in regverdige God. Hierdie gedig, hierdie gebed, sê ook vir ons dat ons menslike kant vir God kan wys. Dat ons soos die digter kan bid en vir God vra, Here, straf hierdie mense en straf hulle tog gou. Maar, dat ons ook soos die psalmdigter moet besef en erken dat hierdie straf 'n saak tussen God en die mense is. Dat ons nie vir God kan kom voorskryf oor hoe hy veronderstel is om teenoor die mense op te tree nie. Dat ons eerder moet fokus ons verhouding met God en daarop om op te tree soos wat God van ons vra. En hierdie, soos wat God van ons vra, is belangrik, geliefdes. Ons sien dat die digter hier God vra vir leiding en vir wysheid. En in tye wanneer ons beproef word, wanneer dit voel as ons te na gekom word, dit vir al tye wanneer ons vinnig wil reageer. Wanneer ons voel ons is dalk geregtig daarop om liefdeloos op te tree omdat ander liefdeloos teenoor ons optree. Maar dit is reeds dan, wanneer ons in hierdie versoeking kom, dat ons soos die psalmdigter by God moet stil raak en vir God moet vra vir die wysheid om ook die moeilike situasies reg te hanteer. Dan, geliefdes, bring hierdie psalm ook vir ons troos. Die troos wat ons keer op keer in God se woord vind. En dit is dat ons as kinders van God in sy heiligdom welkom is.
dat ons deur Godse groot liefde in sy teenwoordigheid mag leef. En dit is hierdie gedagte wat so 'n goue draad deur die hele psalm trek. Dit is hierdie gedagte waarna die psalmdigter toe terugkeer. Want dit is die troos wat vir hom en vir ons vandag deur elke dag dra. Dit is waarom die psalmdigter ten spyte van die moeilike omstandighede steeds kan sê dat God dit met hom laat goed gaan. Want ten spyte daarvan dat mense hom onregverdig vervolg, leens oor hom vertel, sy ondergang soek, sê hy, hy het steeds rede om te juig, want in Godse teenwoordigheid is hy welkom. Geliefdes, so het ons vandag ook rede om bly te wees, rede om te juig ten spyte van die onreg, die goddeloosheid, die seer in die wêreld. Ons kan juig, want God beskerm ons. Ons kan juig, want ons skuil by God. God se goedheid beskerm die wat sy naam liefhet. Geliefdes, ek weet nie wat daar is wat vandag swaar op u rus nie. Watter seer daar in die lewe is, watter bekommernis, of jy dalk in die week te nagekom gevoel het, of iemand die seer gemaak het, of jy moes afskeid neem van iemand nie. Maar waar ook jy jyself nou mag bevind, vandag kan jy en ek, net soos die digter sê, ek mag deur jy groot liefde in die huis ingaan, in die heilige tempel buig met die eerbied, dan u verskuldig is. Want geliefdes, elkeen van ons kan vandag vrymoedig voor God stil raak. Vrymoedig na hom toe gaan, sy teenwoordigheid buig, en tot hom bid. En so is hierdie psalmdigter, alles wat ons pla voor hom neerlê, wetende, dat God vir ons luister, en dat as ons geduldig wag, ons sy antwoord sal hoor. Amen. Kom ons sluit die oë en dan verenig ons in gebed voor God. Here God, vandag raak ons elkeen voor u stil as u kinders. Here, bring elkeen van ons vandag ons pakkie bekommernis en seer, dalk selfs kwaad, na u voete toe. Want Here, die wêreld is 'n deemekaar plek. Plek waar ons dikwels seer kry, plek met rampe, 'n plek waarvan ons so min verstaan. Here, vandag bid ons vir elke persoon wat deur hierdie pandemie geraak word. Elke een wat op die oomblik siek is, wat die onseker pad stap van 'n stryd met COVID. Heer, ons bid aan elke familie, bid vir elke familie wat 'n geliefde aan die dood moes afstaan. In hierdie tyd waar ons so afgesonder van mekaar leef, so dikwels nie geleentheid om afskeid te kan neem van geliefdes nie. Heer, vertroos ook, veral in hierdie vreemde tye. Here, daar's ook baie mense wat te midde van hierdie derde vlaag
in die land woed, op die voorste linie werk, bezig is om hul eie leven in gevaar te stel om ander te verzorg. Heer, ons denk hier vooral aan die dokters, verpleegsters, sisters, elke ander personeel lid wat in hospitale werk. Heer, ons hoor hoe hulle moeg is. Ons hoor die hartseer van geconfronteerd word met die dood elke dag. Heer, gee u ook daar vir hulle krag om ook deur die tydperk van beproeving te kom. Heer, ons dink aan elke ander persoon wat in hierdie tye nog steeds gaan werk, baie wat publieke vervoer moet gebruik, wat besef dat dit vir hul eie lewe 'n risiko is. Maar waar die ekonomiese druk net van so 'n aard is, dat hulle voel daar geen ander opsie is nie. Here, beskerm u ook daar. Here, ons bid vir ons president en elke regeringsambtenaar, wat in hierdie ongewone tye bitter moeilike besluite moet neem, onder geweldige druk van verskeie sektore. Besluite moet neem wat hulle weet nooit almal gelukkig gemaak nie. Here, gee vir hulle ook asseblief die wysheid om die regte besluite op die regte tyd te neem. Here, ons bid vir ons land en sy mense. Elkeen word op een of ander manier deur ekonomie gedruk op hierdie stadium. Here, wys ons waar die uitkoms is. Here, wys ons wat ons elkeen kan doen om in hierdie vreemde tye ja, na homself om te sien, maar ook hoe ons kan uitreik en na ander omsien. Maak ons oë en ons ore oop vir die hulpkrete van mense om ons. Maak ons hande gewillig om ook in hierdie tyd tot diens van ander te wees. Here, dankie dat ons vandag tot U kan bid, vir U kan vra vir wysheid, wetende dat U ons gebede hoor. Nou, Here, sal ons geduldig wag totdat U vir ons die antwoorde gee. Dit is ons gebed vanoggend in die naam van ons Verlosser en ons Here Jesus Christus. Amen. Liefdes, as slotsang luister ons na Gesang 200. Oh.
ontvang dan nou die seën van die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by elkeen wees en bly. Amen.